Die woord sê duidelik, as ek nie eer bewys nie. If I do not, in Engels sê hy, I value. Ek gee waarde, dis daai woordjie. Ek gee waarde aan my vrou. OK? As hy sê ek doen dit nie, dan sê hy, dan staan die, jy word teengestaan, jou gebede word teengestaan, as wat en dit word verhinder. OK? As die vyand jou gebede verhinder, dan kan ek teen die vyand optree en ek sê vir hom, gaan weg in Jesus naam. Ek weerstaan jou in die naam van Jesus. En wat moet hy doen? Hy het nie 'n keuse nie, hy moet gaan. Maar jy sien, hierdie is nie die vyand wat my gebede verhinder nie. Dis die Here self wat sê, ek gaan nie nou luister na jou nie. En jy kan nie vir die Here sê, gaan weg nie. Hierdie woordjie waarde gee, beteken twee goeders. Dis om waarde te gee met my mond. Met ander woorde, dis 'n belydenis. Jy is vir my kosbaar en jy is vir my goed en dankie vir wie jy is. Om daai persoon op dieselfde vlak te sien as wat jy is. Met ander woorde, ons kyk mekaar in die oë en ons is op dieselfde vlak. Jy is nie minder as ek nie. Maar dit het nie net te doen met my mond nie. Dit het ook te doen met my hart. Want ek gee hier heel eerste waarde.